Goeiedag, welkom. Ons is by sessie 49. Ons is nog steeds besig om oor die doop te praat en ons is by vraag en antwoord 74. En die vraag is, moet jong kinders ook gedoop word? En dan is die antwoord ja, aangesien hulle net soos die volwassenes in die verbond van God en sy liggaam ingesluit is. Ook aan hulle word nie minder as aan die volwassenes deur die bloed van Christus die verlossing van die sondes en die Heilige Gees wat die gelower werk beloof nie. Daarom moet hulle ook deur die doop as teken van die verbond in die Christelike kerk ingelyf en van die kinders van die ongelowiges onderskei word. So is dit in die ou verbond deur die besnydenis gedoen in die plek waarvan die nuwe verbond, die doop, dan nou ingestel is. Ja, kom ons praat oor doop van kinders en ons het so 'n bietjie laas gepraat ook oor om te sê ons moet ook herinner word daaraan. Ja. Kyk, in die Christelike wêreld, in ons kerklike wêreld, is daar gelowiges, is daar twee maniere, kom ons begin so, is daar twee maniere om oor die doop te dink. Die een groep dink, ons wat kindertjies doop, dink op die verkeerde manier, en ons dink dat die mense wat teen die doop van kindertjies is, dink op die verkeerde manier. Ja. Okay, en dit is verkeerd. En dit is verkeerd. So ons sit met mekaar in die knyp oor hierdie saak. En die wortel van daai probleem, Marius, lê by die vraag, wie doen in die doop? Wie handel, ek of God? Wie handel, ek of God? As dit God is wat handel, kan 'n kind gedoop word. As dit ek is wat handel, moet ek groot genoeg wees om 'n sinvolle handeling uit te voer. En die punt is, die mense wat kindertjies doop sê, dis God wat handel. Dis God wat van sy kant, dis die almagtige God. Dis die God wat Vader, Seun en Heilige Gees is, nie net die Seun wat vir ons aan die kruis gesterf het om ons heil te verdien nie, maar ook die Gees wat die inplanting van 'n nuwe hart in ons behartig, die Gees wat ons nuut maak. As ek glo in die Gees, en dink dis nie my eie pogings om 'n beter mens te word nie, dan kan ek God se belofte vir my kinders toeëien, soos wat in die ou verbond gebeur het. Kyk, party mense dink dat God se genade met die nuwe verbond eintlik minder geword het. Met die ou verbond het God gesê vir Abraham, jou kinders is, as jy myne is jou kinders ook myne. Ja. Hulle moet die teken ontvang. Nou sê mense, nee, maar ons kan nie in die Nuwe Testament sê, Marius, as jy die Here se is, dan is jou kinders ook die Here se nie. So die genade, voel dit vir my, het dalk dan mos nou minder gemord, as die ou verbond nie geld nie. Hy het nou meer geword. Maar terwyl ek nogal 'n vermoede het uit die Nuwe Testament dat hy meer geword het, dat God se genade groter is, dat die Heilige Gees baie meer betrokke is by ons, en as ons in die Heilige Gees glo, dan kan ons op God se belofte bou, en ons kan 'n kindjie bring, om gedoop te word. Dit is toch so voor die hand liggend. Ek sê altyd, wanneer ek met mense oor hierdie goed gesels, dan slaan ek partykeer 'n bietjie my hande saam, dan sê ek vir hulle, maar sê vir my, is 'n baba iemand? Of 'n iets? Verwys jy na die baba as dit, of verwys jy na die baba as hy of sy? Nee, is iemand. Okay. Ek sê dan in Romeine 3 staan daar is niemand. Met ander woorde, dis die teenoorstelle van iemand, né? Daar is niemand. Daar is nie iemand nie. Daar is geen mens wat sonder sonde is nie. Almal het die bloed van Jesus nodig. Het 'n baba die bloed van Jesus nodig? Ja, maar hulle is eers onskuldig. Ek sê nee, maar die teks sê, jy wil hê ek moet op die teks staan. Ja. Die teks sê, daar's niemand regverdig nie. Met ander woorde, hoe word 'n baba gered? Alleen deur die bloed van Jesus. En as hy alleen deur die bloed van Jesus gered word, hoe op aarde kan hy dan nie die teken van die bloed ontvang nie?
Ja. So daar is en dit kom ook by die kwessie van as jy weer eens ons moet van die ding dis 'n vals perspektief om te dink dat een reg en die ander een verkeerd is. Mense moet begin sien hier's iets van al twee wat ons eintlik moet vier. Dit is baie belangrik dat ons voortdurend herinner word dat ons gedoop moet word. Maar ek sit nou sommer net dink jou moeilikheid is as jy die doop vir wedergeboorte gebruik om die gedagte te kan hê dat ek nou sonder sonde is. Jy het nou die teks van Romeine aangehaal. Niks wat ons doen kan wegvat dat ons in weeslik weer gaan sondig nie of skuld gaan hê nie. So dit is nie 'n finale, dan moet jy jou elke liewe dag laat doop. Ja. As jy dan daai perspektief wil neem, moet jy al besef jy sorry, maar dan ek elke dag, soos ek bad, moet ek elke dag gedoop word. Om die waarheid te sê, as ek my hande buite vuil gesmeer het, gaan was ek hulle, en as ek hulle weer vuil gesmeer het, gaan was ek hulle. So ek was hulle 'n paar keer per dag. En as ek nou eerlik moet wees oor myself, sou ek, as ek telke male die doop nodig het, sou ek 'n hele paar keer per dag gedoop moes word. Nie eers net per dag gedoop. Nie eers per dag nie. Ja. Ek sou amper wou sê eerliks of dalk nog. Pascal, kan ons praat oor weer net kom ons praat net want mense kom by daai punt om te sê maar tog kan ons nie die doop gebruik as 'n plek waar wanneer ek tot 'n toewyding in my lewe gekom het nie. Hoe speel die doop 'n rol op daai moment? As mense sê, wel ek het tot bekering gekom, kom elke dag tot bekering, maar ek het tog die behoefte, daar spesiale momente in my lewe, en hoe maak ek nou? Wat ons nou doen is, ons doen die doop, maar ons doen dit as 'n herinnering. Ja. So dit is amper dieselfde, jy kan gereeld, jy het gepraat van amper die, jy weet, by mense wat siek is, om hulle te gaan salf, maar salf en doop is iets anderste, of is dit dieselfde ding, of hoe maak mense? Kyk, kom ons kom net eers by die spesiale moment in my lewe. Kyk, kom ek vertel jou 'n storie oor myself. Ek kom op Stellenbosch as 'n eerstejaartjie daar uit Mpumalanga van 'n skool af wat so ver in die wildernis geleë het, dat nie Paulus se briewe nog nie eers almal daar uitgekom het nie. Jy weet, dit is so ek kom op Stellenbosch en hier's verskriklike slim mense om my. En daar's 'n baie slim regsgeleerde ou, hy is toe al met sy M in die regte besig en hy oefen sy kruisverhore op my, hy's 'n ateïs. En elke aand moet ek vir 'n uur by hom sit en dan neem hy my onder kruisverhoor oor die Bybel en oor God en dan lag hy vir my. En teen my maand daai jaar, eintlik bietjie vroeër, toe weet ek daar's nie 'n God nie. Ek weet daar's nie eers 'n kwessie van nie. Ek weet daar's nie 'n God nie. Maar ek weet net nie wat moet ek maak nie, maar ek gaan nie vir my paal sê nie, maar ek gaan ingenieurs wees, so wat dit volgende jaar ek sal vir hulle sê ingenieurs wees is my vak. Ek dink nie ek wil 'n dominee word nie. So ek hoef nooit vir hulle in die verleentheid te stel en sê ek glo nie meer in God nie, dit sal vir hulle verskriklik wees. En ek is heel vrolik daarmee. Ek swat my Grieks en Hebreëus net so dat ek kan deurkom daar in my eerste jaar, want ek gaan dit mos nou nooit weer in my lewe nodig hê nie. En hier teen September stap ek een aand laat, was nie lus vir die ander ouens se gesels in die koffie nie, ek het my studie afgehandel vir die dag en ek dink, wag, laat ek sommer net so in die straat gaan stap, en ek stap in die straat en ek dink oor die ding en ek sê vir myself, maar ek het, toe ek belydenis afgelê het ek hardop gesê ek glo. Is dit nie nou tyd dat ek hardop sê ek glo nie? Want ek het dit nog net in my hart gebeur. Ek moet dit uitspreek. En ek sê, ek glo nie, maar ek hoor my sê, ek glo tog. Ja. In die volgende oomblik, Marius, ek kan dit vir geen mens beskryf nie. Ek was so nugter, want ek het op daai stadium het ek nooit 'n druppel alkohol gebruik behalwe in die nagmaal nie. Skyn 'n helder, goue lig
soos iets wat ek in my lewe nooit weer gesien het nie, om my. En ek word oorweldigend bewus van die teenwoordigheid van die Here. Nou gaan ek terug kamer toe, en eensklaps het iets met my gebeur wat my op die wolke laat loop, wat my hele lewe nuut laat oopbreek en aanbreek. En wat doen ek? Op daai oomblik bid ek en ek sê vir die Here, U belofte wat U in die doop aan my gemaak het, Here, was die waarheid. U laat my nie uit U hand glip nie. Prys U naam. Ja. Met ander woorde, Hy het jou nie daar vir die eerste keer kom ontmoet nie. hy het my nie daar kom ontmoet nie. Hy het gesien hierdie skalkie vir wie ek lief is, is besig om sy lewe te vernietig. En ek het hom te lief, ek gaan dit nie toelaat nie. So as bekering is eintlik die besef dat God my nie gelos het en jy weet dat hy die pad met ons deurstap. Ja. En dit wat ons, die ding is net, wat jammer is weer eens, ons het hierdie moment ver terug. Wanneer die meeste van ons nie 'n perspektief daaroor het nie, of nie 'n geheue daarin het nie, of onthou nie. Ons ouers het gegee, maar ons ouers praat ook nie met ons daaroor nie. Dit is ons nou 'n private moment gewees en dat al wat ons het is die doopfoto's en die dooprokke, né? Die dooprokke. So, kom ons praat eerder oor die ding, ons 'n paar minute oor is net sê, so hoe leef ons met die kom ons gaan dieper as die water en dieper as die doop. Kom ons kom by die, hoe leef ons in die bewussyn van hierdie verbond? Marius, ek dink hoe ons dit moet doen is om nommer 1 dit ernstig voor die Here met hom deur te praat. Kyk, sonder hom kan ek niks doen nie. Johannes 15, Jesus het vir sy disippels gesê, sonder my kan julle niks doen nie. En dis 'n teks wat hoe ouer ek word, hoe meer in my hart kom steek. So as ek op pad hiernatoe is vir hierdie opnames, dan sê ek, dink aan my Here. Want sonder U kan ek niks doen nie. En so wat ek doen is, ek sê vir die Here, Here, help my om voortdurend U belofte wat in die doop bevestig is, vir my toe te eien. So dis stap nommer 1. En dan vertrou ek die Here dat hy my gaan help. En dan is daar, en dan is dit gewone gewoonte wat ek myself moet aanleer. Ek dink jy weet, wat by my die verskil begin maak het, is toe 'n vriend van my, wat ook 'n dominee is, ek dink ek het al na hom verwys, ou Tinus Groenewald daar van Bloemfontein, maar hy het jare terug al, elke jaar as hy sy doop herdenk, vir my laat weet, 'n nota gestuur, later WhatsApp en so aan. Vandag, soveel jaar gelede, is ek gedoop. En ek het gedink, my aarde, dis wonderlik. En ek het begin om myself daarop toe te lê. So vroeg in Julie, elke jaar, dan herinner ek myself aan die eerste Sondag in Julie van 1949. Nee, die 5de Julie. Ja. En dan sê ek, en daar is ek gedoop. En dan begin 'n mens die gewoonte kweek om jouself te herinner aan die doop. Hoekom moet jy dit doen? Is jou saligheid daarvan afhanklik? Nee. Ja. Is jou troos nou, want dis wat die katekismes ook met ons, hy wil ons troos. Is jou troos nou daarvan afhanklik? Natuurlik. Dis die wonderlikste troos, om telke male, as ek faal, of as ek sonde doen, of as iets verkeerd is, vir die Here te sê, onthou dat U my gedoop het. Here, U het 'n belofte gemaak. En as ek op 'n manier uit 'n nood gered word, dan sê ek, U was getrou aan U, en dis ook wat ook belangrik is, weer eens elke Sondag bring ons by daai plek.
Elke Sondag bring ons by die plek om te sterf en op te saam met die Here op te staan. En elke Sondag kom ons hier en ons liturgie, jy weet, ons is in daai ritme van dit. Alhoewel ons nie elke Sondag die doop doen nie, is ons elke Sondag in daai ruimte. En dan op baie besondere plekke weer eens, hoekom dit belangrik is dat die doop nie 'n private ding is nie. Ja. Die doop is 'n openbare ding. Dis nie versterking van my nie, maar dis tot versterking dat God sê ons is deel van 'n gemeenskap. Weer eens, ons sê ook in die doop, dit maak ons deel van 'n gemeenskap. Ja. En dit herinner ons, is vir my altyd die belangrikste skakel, ons is 'n bietjie oor die tyd, maar om vir mense te sê, ons het die verantwoordelikheid om hierdie plek 'n ruimte te kan maak waar kinders kan tuiskom, ongeag persoonlikheid, karaktereienskappe of trekke. So, daar's nou die een kant om te sê, wat is daarin vir my? Maar daar's die ander kant om te kan sê, ek is verantwoordelik om hierdie plekke tuis te kan maak waar kinders kan groei. Met geduld, met insig, met wysheid. Ja. En nie met jy weet, so, ons is nou oor ons tyd, maar kom ons kyk net gou na die iets waar jy kan dink. Die doop is veral iets wat God doen. Die doopling is passief en ontvang dit. Net God vat die doopling vir homself. Watter troos hou dit vir ouers en die babas wat gedoop word? En dan vir ons volgende sessie kan jy hieroor dink, as die doop eenmalig is, hoekom word die nagmaal dan nou herhaal? Ons gaan volgende keer daaroor praat.